Kom ons kyk 'n bietjie na die impak van 'n ekspansionistiese fiskale beleid in die ESL model, dan vergelyk ons dit met die impak van 'n beperkende monetêre beleid. Wat ons in belang stel is wat is die ooreenkomste en wat is die verskille tussen hierdie twee beleidsmaatreëls. Nou ekspansionistiese fiskale beleid is wanneer jy of owerheidsbesteding verhoog en of die belastingkoers laat daal. 'n Beperkende monetêre beleid is waar jy die geldvoorraad verminder. Nou kom ons kyk eers na die ekspansionistiese fiskale beleid. Wat gebeur in die ESL model indien owerheidsbesteding sal toeneem? Dit is dan 'n verskuiwing van die ES-kromme na regs. En soos wat julle kan sien, is daar 'n styging in die vlak van produksie. So die een gevolgtrekking is dat die vlak van produksie neem toe in die geval van 'n ekspansionistiese fiskale beleid, die eindresultaat. 'n Beperkende monetêre beleid word gedemonstreer deur 'n opwaartse verskuiwing van die LM-kromme. En hier sien ons dan dat daar 'n daling in die vlak van produksie en inkome. So in die geval van 'n ekspansionistiese fiskale beleid styg die vlak van produksie. Beperkende monetêre beleid daal die vlak van produksie. Wat ons sien in terme van die rentekoers is dat die in die geval van 'n fiskale beleid is daar 'n toename in die rentekoers. Ons sien dieselfde gebeur in terme van die beperkende monetêre beleid. Daar is 'n toename in die rentekoers. So wat ons hier het, is in beide gevalle styg die rentekoers. Wat egter verskillend is, is die rede hoekom die rentekoers in die geval styg en die oorsaak van die styging in die rentekoers in die geval van monetêre beleid. So kom ons kyk wat gebeur wanneer ons fiskale beleid toepas. Nou het ons geleer dat wanneer die vlak van produksie toeneem, dan neem die vraag na geld toe. En dit lei dan tot 'n styging in die rentekoers. So dit is die oorsaak van die styging in die rentekoers. In jou beperkende monetêre beleid, wat gebeur is op die geldmark daal die aanbod van geld en dit lei dan natuurlik tot 'n styging in die rentekoers. So die terwyl die rentekoers in beide gevalle toegeneem het, is die redes daarvoor verskillend. Nou gaan ons 'n stapjie verder en sê goed, wanneer die rentekoers styg in die ekonomie, dan weet ons investeringsbesteding sal daal. En dit kry ons dieselfde in die geval van monetêre beleid. Daar is 'n toename in die rentekoers en dit lei tot 'n daling in investering. Terug te keer na ekspansionistiese fiskale beleid, daar het ons gesien is daar 'n toename in die vlak van produksie en inkome. Nou weet ons dat as inkome toeneem, dan lei dit tot 'n styging in die vlak van investering. So hier is 'n twee magte wat teen mekaar werk. Wat ons in geval hier weet is natuurlik dat inkome het gedaal. So dit lei dan tot 'n daling in investering. So ons is baie seker dat in die geval van 'n beperkende monetêre beleid het ons 'n laer vlak van investering. Terwyl in die geval van 'n fiskale beleid is ons onseker en sê dis ongedetermineerd. Nou kyk ons na die totale vraag na goedere en dienste wat is gelyk aan C plus I plus G. Nou, as jy na fiskale beleid kyk, dan weet ons die vlak van owerheidsbesteding is hoër. Dit is waarmee ons begin het in die model. Dit lei dan vir ons tot 'n hoër vlak van verbruiksbesteding. Dit is die vermenigvuldigers effek. Maar ons is nie heeltemal seker wat met investering gebeur. Kyk ons na 'n beperkende monetêre beleid, waar jy kan sien C plus I plus G, dan weet ons G is dieselfde, want dit het nie verander nie, is 'n eksogene veranderlike. Ons weet dat inkome is laer, so ons weet die verbruiksbesteding is laer en ons weet dat die rentekoers is hoër en weens die laer inkome dat die vlak van investering besteding laer is. So dit is dan die verskil tussen die twee beleide in terme van jou ESL model.